Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at afrikaanspod101.com. How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Supermarkbestuurder praat met sy werknemer. Hoe gaan hulle brode rangskik? Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie, of hoe? Nee, miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, miskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eers sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak, sodat hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees. En wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek? Goeie idee, kom ons maak so. Die croissants moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asseblief. Hoe lyk dit? Lyk goed. Kom ons kyk of dit volgende week 'n invloed op ons verkope het. Hoe gaan hulle brode rangskik? 'n Supermarkbestuurder praat met sy werknemer. Hoe gaan hulle brode rangskik? Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie, of hoe? Nee, miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, miskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eers sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak, sodat hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees. En wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek? Goeie idee, kom ons maak so. Die croissants moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asseblief. Hoe lyk dit? Lyk goed. Kom ons kyk of dit volgende week 'n invloed op ons verkope het. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.